Goedemorgen allemaal. Hartelijke welkom aan elkeen van u vanoggend bij ons, kan ons maar sê, familiebijeenkomst. Nee, ons, dit is toch wat ons vir mekaar noem. Het julle al dalk vir mekaar hallo gesê, om jou net mekaar ook voorgestel, soos gaste ook, kom ons kyk net bietjie, wie is om ons? Goedemorgen aan allemaal van u. Ons wil graag vanoggend ook net welkom sê aan nuwe lidmate. Dit is Willie en Elsie Botha. Nou, ek het hulle nou nog nie gesien nie, waar sit hulle? Steek net die hand op. Daar heel achter, daar het jy een baie mooi foto van hulle. Nou, hulle kom uit die warm en droe wereld, daar uit Polokwane omgeving, dis die Pietersburg. Hulle is nou Kapenaars, ook lekker nabij aan hulle kinders. En ons hoop, julle gaan een wonderlijke tijd hier saam met ons hee, en ook saam met julle kinders, en baie welkom by ons, hoor. Ons het een mooi vol oggend vir oggend, deel van ons saamwees vir oggend, het ons die geleentheid, wat ons vir twee van ons lidmate, of mense gelovig is, geleentheid gaan gee om ook hulle geloof te bely, en dan gaan ons ook die doop vanoggend wees. So ek wil vir allemaal wat familie en vriende is, wat vanoggend saam met ons kuier, vir jou sê speciaal baie welkom, hierso, en mag jy vanoggend toegeris word, ook op jou geloofsreis, waar jy ook al saam met ander gelowiges aanbid in hierdie wereld. Hierdie prachtige bosblomme, wil ons vanoggend, wil ons gee vir Chris en Lenai Price. Hulle sal onthou, ons het verlede week, of een week of twee terug, aangekondig, dat hulle dochterkie gebrand het, met water, en dit is toch wel ernstig, en ons wil vanoggend vir hierdie blomme gee, om te sê, ons dink aan julle ook in hierdie hersteltyd van Michaela. Daar is nog een paar dinge wat ons bietjie later met mekaar sal deel. As ons sing, dan is ons bezig om met alles in ons, met die asem wat God vir ons gegee het, ook om te loof en te prys. En lied 286, doen iets van dit, as ons dit nou gaan saam sing. Kom ons sing dit, en die bedoeling daarvan is om ook ons gedagtes terug op die woordverkondiging wat kom, op die lofprysing, dit wat ons vanoggend hier so saam as gelowiges beleef. So kom ons sing dit, dan gaan ek daarna vir ons die seën van die Here uitspreek, en dan gaan ons lofsang vanoggend wees die baie bekende Psalm 146 vers 1, 6 en 8. So lied 286, dan die seën en dan die lofsang. Of jy nou hier so sit en of jy ergens in die wereld inluister op die internet, is daar net een belydenis op ons lippe, en dit is dat ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun, Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 146. Thank you.
Ek wens ek kan vir jou partykie die geleentheid gee. Om sommer hier te kom staan en luister, is baie mooi. Ons gaan nou oorgaan om die doop en die belydenis van geloof te doen. En die formuliere wat bietjie verduidelik waaroor die doop gaan en hoekom ons belydenis van geloof aflê en hoekom dit nodig is, het ons bymekaar gevoeg vanoggend. So ek gaan begin deur die doop te verduidelik en die belydenis van geloof te verduidelik en dan gaan ek die vrae vra en dan gaan ons die vrae vir die doop vra. En jy sal volg, alles sal mooi in mekaar invloei. Kan ons net, Matt, kan ek net my rekenaar kry, asjeblief? Of die beeld kry, hy is hierso. Ek sal nou die mense voorstel aan julle wat belydenis van geloof aflê en wat doop. Maar jy weet, ons doop gereeld ook die kinders in hierdie gemeente, maar die leer van die doop, kan ons in hierdie drie hoofpunte saamvat. En ons het dit ook breedvoerig, het ek dit met Renier en Antoinette, het ons dit deurgegaan en verduidelik ook. Maar eerste plek, sonde, verlossing en dankbaarheid. Ons is van geboorte af vol sonde. En die enigste manier hoe ons by God kan wees, is as ons weergebore word. Nie fysies weergebore word, soos 'n klein baba nie, maar geestelik. En dit leer ons by die doop met die water, wat wys dat ons vuil is, en dat ons vol sonde is, en dat ons op geen manier naby aan God kan kom nie, omdat hy heilig is. Ons wil geheilig wees of skoon wees, en ons kan onsself nie skoon maak nie, en daarom sê ons, maar ons wil graag by God wees, ons is geskep om by hom te wees, wie sal ons by hom kan uitbring? En dit bring ons by die tweede punt, wat gaan oor verlossing. Die doop wys aan ons, dat Jesus Christus die een is, wat ons van ons sondes verlos en het afwas. So as ons nou gaan doop, dan doop ons in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. As ons in die naam van die Vader doop, dan beteken dit, dat die Vader beloof om ons sy kinders te maak, ons alles te erf, of ons alles te laat erf, alle kwaad van ons al wil weghou, of gebruik, dat het opbouwend is. As ons in die naam van die Seun gedoop word, dan beteken dit, dat die Seun ons sondes vergewe met sy bloed, toe hy in die kruis gesterf het, en dat ons nuwe mense is, omdat ons saam met hom uit die dood uit opgestaan het. Ons is dus vry, ons is dus nie meer sondaars nie, ons doen nog sonde, maar ons is as Godse kinders, het hy ons syne gemaak. So as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan sê die Heilige Gees, dat hy graag binnen ons wil woon, omdat ons skoon gewas is, deur die bloed van Jesus Christus. Ons is verlos van die sonde, maar omdat ons nog mense doen, gaan ons partykeer keer nog verkeerde dinge doen. En die werk van die Gees is daarom, om vir ons te sê, wanneer ons verkeerd doen. En ons te help om een skoon lewe te lei, tot ons eendag saam met die Here in die hemel is. Dit bring ons by die derde punt, want as ons ver van God was, en as Christus ons ingebring het, en ons kinders van God gemaakt het, dan is daar automatisch iets wat in my gebeur, en dit is te doen met dankbaarheid, om te antwoord op dit wat God vir ons gedoen het. En ons druk dit uit in termen van die verbond. Een verbond of een belofte is dit wat God met ons gemaakt het, toe aan Abraham verskyn het, en gesê het, ek wil vir jou een God wees, en jylle moet my kinders wees. So die Here het een belofte of een testament, een verbond gemaakt tussen ons en sy kinders. En so een verbond bestaan uit twee gedeeltes. So as ons doop, dan sê die doop, ons moet aanhou gehoorsaam wees aan die Here. Dis ons kant. Ons moet die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees vertrou, lief en met ons hele hart, vir siel en verstand en met al ons kragte. En nie meer sondige lewe leis nie, maar lewe soos God het wil hê, soos sy kinders wat vrugte dra tot eer van God. As ons baie keer sonde doen, moet ons nie volhou daarmee nie, maar ophou, ons moet ook nie twyfel in Godse genade nie, en die doop verseker aan ons, dat ons in ewige verhouding met die Vader is. Maar nou kinders, julle gaan sien ook vanoggend Malakai, die seentjie wat ons doop, een jong kind, hulle verstaan nie altyd hierdie dinge nie, maar dit is nogtans nie een rede om hulle nie te doop nie, want ons bely, sonder dat hulle dit weet, het hulle deel aan die sonde van Adam, maar ook op dieselfde manier, sonder dat hulle dit weet, neem Christus hulle weer ook aan in genade. Want God het vir Abraham hierdie belofte gemaak, hierdie verbond, en die belofte maak, of die belofte wat God met Abraham gemaakt het, sluit my en jou in. Vroeger is kinders besny, as 'n teken van hierdie belofte.
wat God gemaakt heeft. Jezus leert ons ook in die Bijbel dat hij tijd gemaakt heeft voor kinders. Hij heeft zijn handen op hulle gezet en hulle gezien. So die doop is nou die nieuwe teken van die belofte dat God ons syne gemaakt heeft. So bij die doop sê God, jij is mijn kind. En ouders, dit is nou Renier en Antoinette, maak die belofte dat hulle hulle kinders sal self leer en sal laat leer. Dit is ons ouders eerste verantwoordelijkheid. Dis die doop. Nou, as ons kom by die blijdenis van geloof, dan sluit die twee elemente eigenlijk baie mooi by mekaar aan. Doop is die sakrament. Blijdenis van geloof is nie een sakrament nie, maar het is een geleentheid wat ons vir gelowiges gee om te antwoord eigenlijk op hulle doop. Want ons het nou so pas gehoor dat God in Jesus Christus een verbond of een belofte gemaakt het met ons en ons kinders, sê Petrus, en vir allemaal wat al ver is. Nou, wanneer ons die kennis, inzicht en verhouding met van God en een verhouding met God het, dan aanvaar ons die verbond. En dan sê ons, maar ons wil gehoorsaam wees, ons wil verantwoordelijkheid vat daarvoor. En ons doen dit in die gemeente, zodat die wat hoor getuies is, en zodat ons mekaar hierin kan bystaan en kan herinner, dat God sy beloftes, dat ons Godse beloftes aanvaar, en zodat ons allemaal kan hoor, dat hierdie lidmate hulle self voorneem, om die kracht van die Heilige Gees in wat ons noem verbondsgemeenskap. Dit is een gemeenskap wat allemaal samen in die verbond een is, dat hulle deel daarvan is en dat hulle dit graag so wil onderhou. So wanneer ons gedoop word, dan sê die Here, hy wil vir ons een God wees. Hy wil nie ons met sy kinders wees, dit is sy daad. By belydenis van geloof kry ons die geleentheid om te sê, ja Here, ek is die kind en ek neem verantwoordelijkheid en ek roep die gemeente op om te sê, julle wat hier sit vandag, julle wat getuies is, hou my asseblief verantwoordbaar vir die besluit wat ek deur die Gees gedring is om te maak. So gelei deur die Gees van God en sy woord, het Andrei en Antoinette die belofte om hulle geloof openlik te belei, te doen en hulle kerkraad gevra en die kerkraad is oortuig dat hierdie twee gelowiges toegerus is om hierdie belydenis te doen. En ons gaan nou vir hulle die kans gee daarvoor. Daarom wil ek vra dat Andrei, jy en Antoinette en Renier, Anneke, jy kan ook saamkom as jy wil hoor. Baie welkom, dat jy as jy voorkom staan, asseblief. Nou, ons het hierdie vraag, of jy weet, wat een voorreg om saam met hierdie twee mense gereeld by mekaar te gekom het en net die evangelie te kon deel. So vanoggend, as ons hierdie vraag vra, dan is dit vraag wat hulle deurgetrap het al, moeilike vraag teruggevra het, ons het deur die evangelie gestoei, en vanoggend staan hulle hierso om julle op te roep, om hulle ook verantwoordbaar te hou. En die is vijf vraag wat ons graag aan hulle wil vra. Andrei, Antoinette, glo jy in die ewige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam jy gedoop is? Glo en bely jy, dat al is jy in sonde ontvanging gebore en steeds geneig is om sonde te doen, jy tog deur Jesus Christus gered is en deur die Vader tot sy kind aangeneem is en dat die Heilige Gees jou opwek tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Bely en glo jy dat dit wat in die Ou en Nuwe Testament wat ons daarin leer, wat in die belydenisskrifte staan en wat hier in die Christelike kerk geleer word, die ware leer is, waarin ons alles kan ken rondom ons verlossing. En is dit jou voorneme, Andrei, Antoinette, om deur die genade van God in hierdie leer tot die einde toe vol te hou en daarin te volhard, dat jy die gemeenskap van die verbond met God sal onderhou, dat jy sal lief wees vir die Here, dat jy gehoorsaam sal wees aan sy woord, dat jy nie soos die sonnige wêreld sal word nie, maar dat jy jou verlossing by Jesus Christus sal soek en dat jy dit wat jy vandag hier beloof het, altyd meer sal volhou. En die laaste vraag is, beloof jy julle ook om as 'n lewende lid van die kerk dat jy julle self sal bely as lewende lede, dat jy gereeld die woord en die bediening van die sakramente sal opsoek, dat jy jou gawes sal gebruik in die gemeente en tot uitbou van God se koninkryk en dat jy sal luister as jy dalk in liefde getuig moet word, as jy dalk op die verkeerde pad sal gaan, wat natuurlik 'n liefdes handeling is. Andrei, wat is jou antwoord? Ja. Antoinette? Waar u openlik u geloof bely en God se verbondsbeloftes wat u in die doop verseël is aanvaar het, wek ons en roep ons julle op om hierin te volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus
sê ons vir julle welkom in die volle gemeenskap met die volk van God. Mag die God self van alle genade wat ons tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus geroep het, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en sal grondves aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons as gemeente staan en dan bely ons saam met hulle. Kom ons bely almal ons geloof, die 12 artikels wat ons so baie goed ken. Ek sal voorgaan en jy kan dit net in jou hart saam sê en dit is ook hulle belydenis en dan as ons daarmee klaar is, onmiddellik Bart sing ons lied 304 vers 1, 2 en 3 en vers 3 spesifiek van die lied is die seënbede wat ons dan toesing vir hierdie gelowiges ook wat vandag hulle geloof bely het. So kom ons staan, dan bely ons saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Hierso is kom ons noem dit 'n lidmaatsertifikaat wat net sê is 'n ter nagedagtenis aan vandag. Weet as mens goed voltooi het of as jy aangesluit het ergens, maar jy is deel van die lankal, maar vandag het jy net vir die gemeente gevra om julle verantwoordbaar te hou en hierso is dan net die bewys daarvan. Dankie vir jou. Okay, jy lekker sommer net nou, Renier en Antoinette, drie vrae wat ons ook in terme van die doop vir julle wil vra. En Antoinette, jy het nou al van hierdie vrae al reeds beantwoord, want dit, baie van dit herhaal, maar ons wil vir Renier ook daai kans gee. So, jy moet maar twee keer antwoord volgen. Maar ons en ons kinders word in sonde ontvang gebore, ons het dit gehoor volgend. En ons ken die gevolg van die sonde. Bely julle dat Jesus ook
vir hulle sondes gesterf het, vir die kinders, en daarom as lidmate van die gemeente gedoop behoort te word. Bely en glo julle dat dit wat die Ou en Nuwe Testament ons leer, wat in die artikels van ons geloof staan, en wat hier in die Christelike kerk geleer word, die ware leer is van ons redding in Jesus Christus. En beloof julle en neem julle jouself voor om vir Malakai, waarvan julle die vader en moeder is, wanneer hy dit kan verstaan in die leer wat ons genoem het, sal onderrig en sal laat onderrig tot die beste van julle vermoë. En Mimie, as julle ja sê, dan roep julle ook die gemeente op om julle verantwoordbaar te hou vir julle kind se groot maak. Wat is julle antwoord? Ek gaan vra dat Malakai dan ook ingebring word en dan gaan ons hom doop en dan gaan ek vir Renier se pa, Renier vra om die Bybel net vir hulle te oorhandig en dan sing ons lied 292. Maar gaan eers voor dit bid. Maar ek sal als jy aankondig. Malakai was die laaste paar maande so baie in die hospitaal gewees. Inteendeel, toe ons die doopgesprek gehad het, het ons dit in die hospitaal gehad, hierdie week nog, so ons is baie bly dat hy uit die hospitaal uit is en dat hy vanoggend hier so kan wees. Malakai, Jansen van Vier, en ek doop jou in die naam van die Vader. En die Seun. En die Heilige Gees. Kom ek bid vir ons saam. Hemelse Vader, dit is so groot voorreg vanoggend om aan die een kant die sakrament wat U vir ons gegee het, wat ons net herinner en wat vir ons hierdie simbool is van U liefde vir ons, dat ons dit as gemeente vanoggend weer kon sien en kon waardeer. En dat ons elkeen herinner kon word aan ons eie doopdag, Vader, wat U gesê het, U wil vir ons 'n God wees. En U is dit, Here, U is so getrou. En daarom wil ons vanoggend vir U dankie sê vir hierdie twee gelowiges, Renier en Antoinette, wat ook glo dat U vir Malakai gesterf het aan die kruis, en dat U sy sondes ook vergewe het, en dat hulle hom wil groot maak, en juist dit vir hom wil leer, dat sy enigste hoop, sy identiteit, alles, lê in Jesus Christus. Maar Here, dis vir elkeen van ons volgend ook weer daai bevestiging, dat ons ook in U ons identiteit sal vind, dat ons hoop en ons sekuriteit op U sal stel. Ons as gemeente kom bid vanoggend vir hulle as ouers, om dit wat hulle vanoggend ook hierso beloof het, dat hulle dit sal nakom, Vader, dat hulle sal volhou daarin. Wil U asseblief hulle die geduld gee om dit te doen, en die wysheid om deur hierdie lewe te navigeer met al sy uitdagings. En tussen hier dit alles die geloof te kan neersit as 'n stewige fundament in Malakai se lewe. Maar Vader, ons sê ook dankie vir U vanoggend dat ons vanoggend ook kon sien dat Andre en Antoinette ook hierdie behoefte het om in die openbaar te sê, ek glo saam met julle dat Jesus die Here is. Dis hulle belydenis, dis ons belydenis en daarom maak dit dat ons almal saam vanoggend hierdie belydenis op ons lippe het dat U is die Here en dat ons hele lewe om U wil draai en dat ons geen oomblik agter iets anders wil aanloop behalwe U nie. Daarom bid ek vanoggend vir Andre en vir Anneke dat U hulle huwelik sal seën, dat U vir hom sal seën op hierdie geloofspad, waarop hy al lank al stap, waarmee U met hom 'n pad gestap het, en dat ons vandag ook getuies kon wees daarvan. Ons bid vir Antoinette en Renier, Here, dat U haar ook sal seën as vrou en as ma, dat U hulle huwelik sal seën, dat julle sal vashou, en dat sy ook in die geloof sal stap agter U aan, en dat ons volgend ook, as ons nou saam lees uit die woord uit, juist weer, herinner sal word wat het beteken om U te volg en dat ons net weer op nuut herinner sal wees aan U genade. Here, ons bid vir Malakai dat hy sal groot word, dat hy in sy ouers Jesus Christus sal raak sien, want U sê ons moet meer na U beeld vernuwe word. Mag ons dit elke dag doen en mag ons hulle verantwoordbaar hou daarvoor. En Here, as ons nou saam gaan lees uit die woord uit, bid ons dat U asseblief ook ons gedagtes sal laat fokus en dat ons die nodige veranderinge wat ons moet maak, sal maak. Want dis hoekom ons by mekaar is, Vader, om saam uit die woord te leer. Dit is van die eerste keer wat die kerk begin het, is dit wat hulle saam gedoen het, as hulle by mekaar gekom het. Saam gebid, saam die woord gelees.
mekaar ondersteun. Mag dit volgende ook weer so wees. Amen. Ek wil vir oom Renier vra om net die Bybel ook vir hulle te gee. Ach jylle, en altyd so mooi wanneer dit gebeur, want dit is ook een mooi teken van hoe die woord oorgedra word van geslag na geslag. Oom Renier, baie dankie. Lied 292 sing precies dit wat ons nou ook so gesien het. Kom ons sing die 292 vers 1 en 2 en dan kan ons weer gaan sit. Die wat kan hier volgend, ons is bezig met een reeks oor roeping en hierdie reeks gaan oor dat ons gaan kyk na mense wat God geroep het op een spesifieke manier vir iets en dan kyk ons wat sê dit vir ons natuurlijk vandag ook en wat sê dit vir ons van die Here. En volgend gaan ons stilstaan by die roeping van Matteus, die ander mense wat die evangelies geskryf het praat van Levi, Levi of Matteus, die selfde persoon. Ons lees in Matteus 9 volgend, vanaf vers 9 tot 13. Matteus 9, vers 9 tot 13. Hier staan in die woord van die Here, terwyl Jesus daar vandaan verder gaan, het hy een man met die naam Matteus by die tolhuis sien sit, en vir hom gesê, volg my. Hy het opgestaan en hom gevolg. Jesus het by hom in sy huis gaan eet, en baie tollenaars en sondaars het saam met Jesus en sy disciples kom eet. Toe die fariseers dit sien, vra hulle vir sy disciples, waarom het julle leermeester saam met tollenaars en sondaars? Waarom eet julle leermeester saam met tollenaars en sondaars? Maar Jesus het dit gehoor en gesê, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Gaan leer wat het beteken, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. Ons gaan hoofsaaklik daarby stilstaan vanoggend. Nou, liewe gemeente, wanneer jy, en ek glo baie van jy het al, moes 'n partytjie reël of 'n troue reël of 'n 21ste verjaarsdag, en deel van so 'n fees wat jy reël is, jy wil dit graag met mense deel. So jy stel 'n gastelys op. Nou, ek seker baie van julle kan baie stories vertel oor gastelyse, of gastelyste. Ek onthou, ek en Wiekie, jy was net uit die universiteit uit, en dan denk jy, jy gaan met die hele universiteit vriende bly. So ons, 220 mense by ons troue gewees, dit was baie lekker. Maar, ons is met baie min van hulle nog vriende vandag, want mens was onder een verkeerde indruk gewees. Ek weet nie of het ons skuld is nie.
Maar hier in hierdie gedeelte, en as jy die parallele gedeeltes gaan lees in Markus en Lukas ook, dan tref ons dit baie sterk, of dan staan daar baie sterk dat die 'n fees was in hierdie gedeelte wat ons gelees het. En op hierdie gastelys by Matteus se huis was Jesus Christus, die Seun van God, van sy disippels, tollenaars en sondaars. Dis die mense wat op hierdie gastelys is by hierdie fees. Nou hierdie gastelys was vir die fariseers 'n groot probleem gewees. Hoe kan Jesus Christus, wat homself voorhou as hierdie rabbi, hy's 'n Jood, hoe kan hy saam met hierdie mense eet, kuier, uithang? Nou eet in die ou nabye Ooste het iets deurgegee van, was 'n simbool van vriendskap, is belangrik, en van intimiteit. En hoe ironies dat die Seun van God saam met 'n, en ek wil vanoggend so 'n bietjie uit my hoërskool daar se taal gaan leen, saam met 'n klomp losers aan tafel sit. Want dis presies wat hulle was in die oë van die volk. So kom ons kyk vanoggend, wat was die probleem met hierdie gastelys? Wat die fariseerse probleem, wat was Jesus se rol in roeping en hoe het Matteus daarop gereageer? En natuurlik, deurentyd kan ons parallelle deurtrek. Nou, wat beteken dit vir my en vir jou vandag wat hierso sit? So Jesus is naby die See van Galilea, dis waar dit afspeel, naby die dorpie Kapernaum. En Kapernaum was Jesus se dorp gewees. Dis maar waar sy basis was, waar hy gebly het. En baie van sy disippels kom ook van hierdie omgewing af. En ons het gelees, Jesus stap verby 'n tolhuis waar Levi of Matteus gesit het, en hy roep hom, en hy los alles, en hy volg hom. Nou wat hierdie gedeelte merkwaardig maak, is dat ons 'n bietjie moet gaan uitvis oor wat gaan aan met tollenaars, hoe was hulle gesien in daardie tyd? Nou hoofsaaklik was tollenaars Jode gewees, wat vir die vyande, die Romeine, gewerk het, om belasting en goedere in te samel. So hulle sou by tolhuis gesit het en dan as goed ingevoer word op die hoofroetes of in 'n stad in, dan het hulle belasting gevra. Maar wat daarmee saamgegaan het natuurlik was afpersing. Hulle het die mense afgepers, hulle het baie keer vir hulle self baie wins gevat, so hulle was baie ryk gewees en hulle het hulle volksgenote op so 'n manier uitgebuit. Volgens die fariseers was hulle glad nie welkom in die sinagoge daar in Kapernaum nie, want hulle was gereeld met mense wat nie Jode is nie in kontak, so dit maak hulle onrein, as julle kan onthou die roeping van Jesaja so 'n paar weke terug. So hulle was, ons kan sê, polities, godsdienstig, sosiaal, totaal vervreem gewees. En wat interessant is, is dat die fariseers het gesê, maar hierdie ouens, omdat dit is wat hulle doen, staan hulle buite God se genade, daar is nie eintlik hoop vir hulle nie. So hulle was ryk mense, maar hulle was uitgestoot deur hulle mense. Nou hierdie was verseker nie die eerste keer wat Matteus vir Jesus ontmoet, of wat hulle mekaar ontmoet nie. Hulle sou mekaar daar in die verbyloop van die alledaagse handel en wandel, sou hulle mekaar al raak geloop het. Waarskynlik in dieselfde dorp gebly. Waarskynlik het hy Jesus Christus al gesien, het gehoor preek en van sy wonderwerke gesien. Spekulasie, dalk was iets in hom moeg vir hierdie tolhuislewe, maar hy kon net nie loskom nie. En die groot vraag, sal ek met vrymoedigheid na hom toe kan gaan? Maar nou, wat merkwaardig is hierso, en dit wat jy moet raak sien volgend, en dit wat met hom gebeur het, is ook dit wat met jou gebeur. En dis 'n groot aanspraak wat ons nou gaan maak. En ons gaan daarop uitbrei. En dit is, God het sondaars lief. Hy het hulle baie lief. En ons sien dit in hierdie gedeelte. Weet jy, as jy gaan kyk hoe hy gemaak het, nee, hy stap na Matteus toe, in sy tolhuis, hy ontmoet hom daar waar hy is, en hy aanvaar hom vir wie hy is. Dis baie belangrik, hy aanvaar hom vir wie hy is. En nadat hy geaanvaar het wie hy is, roep hy hom en hy transformeer hom, en hy verander in 'n disipel, later 'n apostel, en natuurlik heelwat later, die skrywer van die evangelie van Matteus. So, ons het hier te doen met 'n broer wat 'n ooggetuie was, wat
homself, jy sal nou sien, so bietjie uit die story uitskryf. Ek gaan nou vir jou sê hoekom hy dit doen. Of hoe hy dit doen. Maar dis die skrywer van Matteus hierdie. Hy aanvaar hom, hy roep hom, dit verander hom. Ons het gesê, God het sondaars lief. Hier staan het, Romeine 5 vers 8. Terwyl ons nog sondaars was, het God sy liefde aan ons bewys deur sy seun vir ons te gee. God het sondaars lief. Jy is 'n sondaar. God het jou lief. Maar maak nie 'n fout nie. God haat sonde. Maar hy sondaars lief. En as hy vir Matteus roep, dan ek herhaal dit, want dit is belangrik dat jy dit hoor. Aanvaar hy hom soos hy is, en daarna verander hy hom, of transformeer hy hom, om hom te volg en meer soos hy te wees. So as ons praat van gastelyste, dan op God se gastelys is sondaars. En ek gaan nou die ironie hiervan verduidelik. Mense wat nie vrymoedigheid het om na God toe te gaan nie, want hy verstaan, Here, dis wie u is, dis wie ek is, ek kan eintlik niks met u uit te waai nie, want ek is dit nie werd nie. En dis baie merkwaardig wat hier gebeur, want kyk gou wat gebeur eintlik as jy bietjie kyk na die dinamiek tussen wat afspeel hierom. Dit is nou gesê, Jesus aanvaar en dan verander hy, maar die fariseërs in hierdie storie en in elders, ander stories, werk so bietjie andersom. En ek en jy werk ook so bietjie partykeer andersom. Wat bedoel ons daarmee? Jy sien, die fariseërs se uitgangspunt was dit. Nie aanvaar en dan verander nie. Verander eers. Gehoorsaam eers. Lyk eers soos ek. Doen eers wat ek doen. En dan as jy dit reg kry, dan sal ek jou aanvaar. Ek dink ons werk baie keer so. Jy moet verander om soos ons te word, dan sal jy kan deel word. Dan sal jy die gastelys haal. Maar andersins, hoor jy nie die gastelys nie, want jy lyk nie en doen nie soos ons nie. En as jy nie verander nie, om te wees soos ek nie, dan kan ek ook nie saam met jou eet nie. Want dan gaan jou vuilheid, jou onreinheid gaan op my afsmeer. En dit wil ons nie. Maar verstaan asseblief waar dit vandaan kom, want ek persoonlik kan ook maklik dit laat voorgee asof hierdie fariseërs net sleg was. Maar hulle was ook opreg. Want hulle was opreg op soeke en het hierdie afwagting gehad van die Messias. En hulle was onder die indruk dat die hele volk, as die hele volk heilig kan lewe en heilig kan wees, dan sal God terugkom en die volk herstel en red van die Romeine en hulle sal weer die koning op 'n troon hê. So, om die volk heilig te maak, is die ding. En hulle het sekere reëls en goedjies in plek gesit om dit te kan regkry. So as jy so leef, dan kan jy hulle gastelys haal. En dis hoekom dit vir hulle so verskriklik vreemd is, dat Jesus saam met hierdie sondaars eet, en 'n vriende met hulle is, en intiem verkeer met hulle. Nee, hy is hulle leermeester, hy behoort toch te weet, dat hulle vuilheid gaan afsmeer op hom, as hy saam met hulle eet. So dis die rede, hoekom jy so bietjie godsdienstige hoog moet kry by hulle. Wat sê, maar ek kan nie saam met jou eet nie, want jy is nie soos ek nie. En dis hoekom hulle baie keer hierdie mense uitstoot en sien as randfigure. Maar Jesus werk andersom. So it is always with Jesus. He loves sinners as we are, but he never leaves us where we are. Een van die ouens wat ek gelees het hierdie week oor hierdie teks, het dit so mooi vervat in hierdie woorde. En dink bietjie daaroor. Kom ons vat gou hierdie aanvaar en verander ding en kom ons dink gou bietjie daaroor. Hierdie twee sluit baie mooi by mekaar aan. Okay, kom ek verduidelik vir jou. Dit ondersteun mekaar. Dit kan nie los van mekaar staan nie. Want as jy net aanvaar het, as jy net almal aanvaar sonder om en as Jesus net almal aanvaar sonder om hulle te verander, dan sit jy met mense wat bly waar hulle is. Hulle kan nie die beter weergawe word van wat hulle kan wees en hulle kan nie verander om na die beeld van God te wees nie. So as jy net een het,
dit kan nie lekker werk nie. En ons doen dit ook as mense. As jy net mense aanvaar, maar nie in liefde hulle kan verander nie, dan bly hulle waar hulle is. Kan hy verduidelik. Maar die ander kant is ook waar. As jy mense nie aanvaar nie, en net op die een ding fokus, en dit is om mense heeltyd te verander, dan gaan jy iemand dooddruk onder jou verwagtinge. Jy gaan swaar laste op hulle lê, want hulle moet verander. En die vraag is, wanneer het jy nou genoeg verander? Wanneer is jy nou daar waar jy sê, nou het jy genoeg verander? So Jesus Christus leer ons die 'n nuwe ritme hier. Hy leer ons van aanvaar en dan verander. En soos ek gesê het, as jy dit andersom doen, sal jy nooit weet, is dit genoeg nie. Jy sal altyd wonder. Maar as jy eers 100% aanvaar word, en jy weet, ek kan rus by hierdie ou, hy aanvaar my net soos wat ek is, maar omdat hy vir my lief is, omdat hy my aanvaar, wil hy my ook verander, dan kom dit makliker. Dit kom outomaties, want jy weet, dit kom van 'n plek van liefde af, van aanvaarding af. So hier is die ironie. Jesus sê in sy woorde aan die fariseërs, daai laaste vers. Hy sê, hy het juist gekom vir sondaars. Dis mense wat erken dat hulle sondaars is. Hy aanvaar jou. Eers soos jy is, en dan verander hy jou. En die fariseërs het gedink, natuurlik, aan hulle self nie as sondaars. Want hulle het gedink, ek moet sekere goeders doen. Nee, dan, so ek, dis soos 'n leer. God is bo, en ek kan sekere goeders doen om al hoe nader aan hom te kom. En hoe nader ek aan hom is, hoe heiliger is ek. En hoe meer kan ek neerkyk op ander wat nie op dieselfde vlakkie van die leer as ek is nie. So as jy jouself nie erken as 'n sondaar nie, dan beteken dit jy het nie verlossing nodig nie. En dan erken jy nie dat jy Jesus Christus nodig het nie. En dan staan jy outomaties buite God se genade. So hier is die ironie. Hulle het gedink, die tollenaars staan buite God se genade omdat hulle onrein is. Maar hulle is hoogmoedig en dink hulle is nie sondaars nie en het nie Jesus Christus nodig nie. En daarom staan hulle eintlik buite die genade van God. Weet, omdat hulle dink, en dit is 'n denksisteem in baie van ons mense. Jy dink, en dit is wat die fariseërs gedink het, Here, ek weet, as ek verander, dan sal U my aanvaar. En dan wil ons daai las ook op ander mense lê. Verander, dan sal ek jou aanvaar. En dan gaan jy altyd by God kom en sê, Here, maar, jy sien, het ek nou genoeg verander, dat U my sal aanvaar? En jy gaan altyd wonder. Altyd wonder. Hulle is die ouens, fariseërs is die ouens wat sê, net om vir jou dit in Lukas 18 se taal neer te sit. Fariseërs wat sê, Here, baie dankie dat ek nie soos die tollenaar is nie. Dankie dat ek gee my tiende van kruisement, alles is reg, ek klim die leertjie, ek is op pad na U toe. Lukas 18, dieselfde hou, tollenaar, Here, wees my sondaar genadig. Hy verstaan, hy staan eintlik buite God se genade. Maar hy weet hoe om terug te kom. En hier is julle punt. Jesus Christus het gekom, juis, hy het nie ook gekom vir sondaars nie, hy het net gekom vir sondaars. Vir niemand anders nie. Dis die mense vir wie hy gekom het, aan wie hy genade gee, wie se sondes hy wegneem en kom betaal het aan die kruis nie. Hy sê, hy is die groot dokter en ons is geestelik siek. En hy is die groot geneesheer wat gesondheid kan bring. En so sondaars is op sy gastelys. Hierdie mense wat ons dink nie op ons gastelys is nie, baie keer, of wat fariseërs dink nie op hulle gastelys is nie, is juist die mense wat op God se gastelys is. So ons kan sê, God het 'n nuwe ritme in Jesus Christus in sy koninkryk gebring. Weet, dis die weg van sondaars. Maar dit is die weg wat gaan oor genade en nie godsdienst nie. Dis die weg wat eerder inklusief is as eksklusief, eerder verwelkomend is as vervreemding, eerder 'n karakter van fees het as 'n karakter van vas, eerder 'n karakter van vreugde het as 'n karakter van hartseer. En dis hoekom Jesus daar in Hosea 6 vers 6 sê, ek verwag gaan leef wat dit beteken
Hy verwys vir die fariseërs en sê, gaan Hosea 6 vers 6 toe. Ek verwag barmhartigheid. Ek verwag dat julle na mense sal kyk soos wat ek na mense kyk en nie offers nie, nie godsdiens nie, nie hierdie goed wat julle wil doen en dink ek moet leertjies klim om by God te kom nie. So ek dink jy verstaan genade. Genade is ek aanvaar jou en ek verander jou. Ek transformeer jou. En mag ek vir jou vanoggend vra? Waar staan jy? En ek gaan nou klomp vra, klomp elemente hierso afpak. Volg jy Jesus se ritme van eers aanvaar en dan transformeer? Hoe sien jy mense? En hier is die uitbouler vraag waarin ek erken dit, ek steek my hand op, ek skuldig is. Dit mag dalk jou storie ook wees. En ek vra myself af, hoekom eet en meng ek nie saam met die losers van die lewe nie? Is dit my onderbewussyn dalk, jy moet eers bietjie verander, jy moet eers bietjie lekker ruik, jy moet eers op my klas kom, jy moet eers my ras wees, dan gaan ek jou aanvaar. Wat gaan aan? Wat gaan aan in my gemoed? Ons dade, my dade, verklap my denke hieroor. Gewonder oor GKBO, ons gemeente. Aanvaar ons eers, en dan verander ons, of sê ons, jy moet eers verander, jy moet eers soos ons lyk, jy moet eers soos ons wees, dan sal ons jou aanvaar. Jo, hier is een lekker een, wat van jou huwelik? Ons het nou gepraat oor, as jy net focus op een van die twee, of aanvaar, of verander. As jy bijvoorbeeld in jou huwelik, of hoe sy jy huwelik lyk, as jy eers aanvaar en dan wil verander? Aanvaar jy jou man of vrou soos hy is? En dan, as jy aanvaar het, kan ons aan mekaar slyp. So spreker sê, weet, eister slyp eister, vriende vorm mekaar. Of, moet sy of hy eers sekere operasie kry, sekere aantal gewig verloor, sekere klere dra, so lyk, eers dit doen, voor jou man of vrou vir jou aanvaarbaar is. Nee, dis wat hierdie tekst vir ons sê. Want dis die ritme. Dis genade. Dit is wat dit beteken om te sê, weet jy wat, ek sien jou, waar jy is, Matthias, maar ek het barmhartigheid, nee, ek sien, ek wil jou red uit hierdie story uit, so daarom aanvaar ek jou vir wie jy is. Jy hoef nie eers iets te doen, nee, ek aanvaar jou, maar ek gaan jou verander, en hy het. Wat van jou kinders? Denk jy nie, denk jy as jy hulle 100% aanvaar, sal het makliker wees om hulle te verander. Maar as jy hulle net wil verander, en te dink, dan as hulle hierdie goeders doen, as hulle hierdie weet, ons leef moes in 'n performance-driven wereld, as jy dit doen, ja, dan gaan ek jou aanvaar, dan gaan jy my geliefde seun wees. As jy dit nie doen nie, gaan jy hulle in die grond indryf met jou verwagtinge. Selfs met jou vriende. Nee, dit is genade, dit is om aan vriende genade te bewys. So in hoe mate, kyk ons neer op mense wat anders as ons lyk. Weet, want dit wat hierdie, wat eintlik uitspeel hierso, is die volgende scenario. Ons kyk op mense neer wat nie soos ons lyk nie, en ons sê, ai shame, ai wee, hierdie mense is so arm. Ai shame, weet jy, hierdie ou is aan dwelms verslaaf, ai toch. Maar ons kan nie een vinger verroer nie, want ons is bang, en weer my story, bang die vuilheid skuif af op my. Terwyl Jesus sê, maar ek is 'n dokter wat gekom het vir die wat verlore is, en as dit die mense is wat op sy gastelys en op sy agenda is, en ek sê, maar Here, ek volg jou, dan is dit my agenda en my gastelys. Kortliks, net Matthias se reaksie. Ons het al baie hieroor gepraat. Maar ons sien hoe Matthias reageer en hierdie goeders gebeur net deur die werking van die Heilige Gees. Ek gaan dit aan die einde weer sê.
Hierso, kom ek sê het hierso. Hy aanvaar jou, maar hy wil jou nie net daar los nie. Deur sy gees verander hy jou ook om meer na sy beeld te lyk en te wees. Okay, so dis waar sy uitkom, dis die gees se werk. Matteus, so sien dit in sy lewe. Matteus, ek aanvaar jou soos jy is, maar kom volg my. En dan gaan jy verander in 'n disipel. Nee, onthou jy daai een reeks wat ons gesê het, Jesus Christus, jy's die 3D, jy's devoted, developed en deployed. Nee, ek gaan jou roep, maar ek gaan jou verander en dan gaan ek jou stuur. Ons sien dit hierso. En wat doen Matteus? Hy volg vir Jesus. Dit is 'n oordraag van belange, van mammon, afpersing, ryk wees, na Jesus, ek gaan jou volg. Dit is oordraag van belange. Dis die volgedeelte. Maar ons lees in Lukas se weergawe dat Matteus alles net so gelos het en hom gevolg het. Ewe skielik is dit wat vir hom belangrik is, nie meer vir hom so belangrik nie. Hy is nie meer die gevangene van alles wat hom besig hou en wat hom eintlik maar 'n randfiguur maak nie. En dis die mooi dinge of 'n teken vir volgelinge soos ek en jy. Hoor gou hiersom. Is 'n oordra van belange en fokus. Dit veronderstel nie dat jy nou vandag opstaan en sê, weet jy wat, Reinhold, ek het gehoor, ek moet nou vir Jesus volg en my alles los nie, so ek quit, ek bedank my werk môreoggend, bedank my familie, ek gaan nou oor see en ek gaan nou klomp kerke plan. Dis nie wat hier staan nie. Dit veronderstel nie dit nie. God wil jou juis gebruik in jou familie, by jou werk. 1 Korintiërs 7 sê dit vir ons so mooi, om hom te volg. Maar ek dink hierdie gedeelte sê vir ons, as daar dinge is in jou familie, as daar dinge is in jou huwelik, as daar dinge is by jou werk, wat jy doen wat nie lyk soos Jesus nie, moet jy dit agterlaat. In Korintiërs 7 sê dit vir ons baie mooi. En dan volg jy hom op 'n nuwe manier. Matteus was so opgewonde oor sy nuwe manier van lewe. Hy kon nie stil bly nie. Hy het onmiddellik sy vriende en sondaars genooi en gesê, kom vier fees saam met my. Ek wil julle voorstel aan Jesus Christus. En ek wil net hierdie ding vir jou sê hieroor. En dit is wat die evangelie is. Dit is wat dit beteken om jou vriende en so voort voor te stel aan Jesus Christus. Ons is almal bedelaars van God se genade wat net vir mekaar wys waar om brood te kry. Dis al wat ons doen. Ons wys net vir ons vriende waarom jy brood te kry. En dan die laaste ding wat ek vir jou moet deel, en dit is so mooi van Matteus, en ek hoop jy kan Matteus vanoggend op 'n nuwe manier verstaan. Nog 'n teken van volgelingskap, as ons na Matteus kyk, en dit is, ek staan terug en ek kyk na die evangelies in sy geheel, om hierdie punt te maak. As Matteus in Matteus 10 skryf wie almal Jesus se disippels was, dan noem hy al die name. En as hy by homself kom, dan sê hy Matteus die tollenaar. Nie Markus of Lukas se evangelies doen dit nie. Hulle noem net Matteus of Levi. Matteus sit vir homself by die tollenaar. En dit sê iets van dat hy presies weet wie hy was, waar hy vandaan gekom het, en waar Jesus hom kom haal het. So, Matteus se storie, dit is sy verlede, maar dit is deel van sy storie. En ons elkeen het hier dieselfde storie. En ek dink baie keer wil ek en jy dalk nie onthou wat ons verlede is nie, of waaruit God ons kom ruk het nie. Maar langs jou naam, as dit moet staan ergens op 'n lys, sal ook moet staan Reinhold die sondaar. En langs dit, die begenadigde. Dan weet jy wie jy was
En dan weet jy wie jy is. En dan weet jy dat dat Jesus jou aanvaar en dat jy die Gees sal verander. Hy wys nederigheid. Nog 'n ding wat ons optel by Matteus is ons lees dat hy 'n partytjie gehou het. Maar Lukas vertel dit vir ons. En dat hy Jesus na sy huis toe genooi het en 'n feesmaal gehou het. Maar Matteus skryf dit nie self nie. Die ou vertaling sê dit eintlik beter. Hy skryf vir Matteus 9 vers 10 net dit en terwyl hy in die huis aan tafel was. Hy sê nie dit was sy huis nie. En hy sê nie dat hy hierdie partytjie gegooi het vir sy vriende saam met Jesus Christus nie. So wat doen hy? Hy skryf homself uit die storie uit. Hy tree op die agtergrond, Christus op die voorgrond. Hy word minder, Jesus word meer. En dit is wat volgelinge van Jesus Christus doen. Sondaars gered uit genade. En dan maak ons minder van ons idees en van dit wat ek doen en waarvoor ek staan en ons staan het vir 'n oomblik agter hom in nederigheid. Ek word minder en hy word meer. Net vir nadenke hierdie paar vrae. Volg jy Jesus se ritme van aanvaar en transformeer? Van aanvaar en verander? Dalk moet jy vir jouself daai vraag afvra wat ek vir my moes vra. Maar hoekom nooi ek dan die losers nie? Hoe gaan jy die week anders kyk na mense en hulle anders hanteer? Kom ons staan nie verlorenes op ons gastelys nie en is daar iets by die werk, familie of persoonlike lewe wat jy doen wat nie lyk soos Jesus nie, wat jy net moet agterlaat. Kom ons vat so 30 sekondes en ons het bietjie nadenke hier oor vir 'n minuut en dan sal ek vir ons in gebed voorgaan. Amen. Bid saam met my. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend hierdie genade kan hoor. En dit is daai genade wat maak dat ons wil antwoord. Ons het gesien vanoggend met die doop, waar ons was, wat jy gedoen het en ons antwoord. En vanoggend in die prediking sien ons weer, jy aanvaar ons net soos ons is. Jy is lief vir ons, soveel so dat jy seun gestuur het om vir mense wat dit glad nie verdien nie. Te kom sterf. Here, en nou, as ons dit sien en as ons dit beleef, dan kan ons nie anders as om hierdie week ons deur die Gees te laat verander om meer en meer na u beeld gelyk te word nie. Om 'n disipel van u te wees, 'n volgeling wat u volg en wat dinge agterlaat wat nie soos u lyk nie. Here, ons elkeen, ons hoor dit so baie. U ken ons teologie so goed. En op volgende moes ons net weer dit hoor, dat ons is sondaars. En dis nie vir ons lekker om dit te hoor nie, Here, want ons wil nie daai teken dra nie. Maar ons weet, Here, dat daar staan genade langs dit. Die prys is betaal. Mag ons in ons eie lewe, Here,
die nodige veranderinge maak, wat u wil hê ons as disipel moet maak. Wil u ons gemeente seën met wysheid, sodat ons ook daai ritme sal aanvaar, van aanvaar en verander, nie andersom. Vader, ek bid vir huwelike vanoggend, dat mans en vrouens mekaar sal aanvaar vir wie hulle is, en dat ons mekaar sal slyp, omdat ons weet, dit kom van liefde af, selfs met ons kinders, met ons vriende. Here, want daarin kan ons genade wys, soos wat u vir ons genade gewys het. Dankie vir ons saam wees vanoggend. Dankie vir saam leer, vir saam sing, dat ons u kan loof. Mag ons u loof met ons lewe. Ook as ons hier so as geloofsfamilie vir dag later. Hierdie dinge bid ons in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Liewe gemeente, kom ons gee ons liefdesgawes vir oggend. Dit gaan vir die diakonale kas. As ons nou dit opneem. En dan as ons later uitstap by die deure, gaan dit vir huis Boland. So die diakonale kas en huis Boland. En as ons klaar is, sing ons skrifruiming 1:3 vers 1, 2 en 3.
Lieve kinders van die Here, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen. So lekker geleentheid, als ons so by mekaar is, allemaal saam, om een paar dinge net met mekaar te deel. So ek vraag net dat ons net nog so paar dinge met mekaar deurgesels. Die mediateek het vanoggend een uitstalling van Koen Boeke, dis daar by die braai area. Julle kan vandag boeke bestel, en dan volgende week dit kom afval. Daar is dagstukkies, dagbeplanners, legkaarte, en hulle sê, dis wyse keuses vir kersgeskenke. So gaan loer asseblief daar, selfs met Gretel hulle is daar buiten by die braai area. Louis, jy kan so lang voor en toe kom asseblief. Dan het vandag u op my bord weer. Almal van die hoërskoolkinders, asseblief onthou die Bolandkamp, 6 tot 10 December. Ons thema engele, spooke en weerwolwe, dit gaan oor geestelike oorlogvoering. En jy kan gaan inskryf by GK Jeug. Asseblief, GK Jeug, ons wacht vir jou inskrywingsdag, as jy dit asseblief daar kan gaan inskryf, sal ons baie, baie bly wees. Ons gemeente is betrokke by julle paar uitreike, en ons het lang terug vir jy verduidelik, dat ons probeer, en julle sal my getuies wees, in Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uithoeke van die aarde. En ons sondag, dan verduidelik ons een bykie, waarmee ons bezig is, en waar ons betrokke is. En ons uithoeke van die aarde het hier ons gelei om by Angola betrokke te raak met kerkplanting. Op dieselfde manier as wat ons hier in die Kaapse vlakte met kerkplanting betrokke geraak het, saam met Harvesters, as ons gister een mooie vergadering gehad, maar Louis is hier om vir ons te vertel wat in Angola aan die gang is. Goeiemorgen broeders en sisters. Sjoe, dit is bykie hard. Ons vennoot, nou soos Reinhold gesê het, is dan Harvesters, een organisatie wat hulle totaal daarop toelee om net met kerkplanting te werk. Dit is hulle doel, hulle spandeer nie geld aan enige fysische ding soos een gebouw of soeits nie, hulle betaal nie die mense in die lande waar hulle werk, sy salaris nie, hulle werk absoluut daaruit op kerkplanting. En pertinent dan met die opleiding van die pastore, hulle hoofuitvoerende beambte is nie die beste foto wat ek het nie, maar dit is Steven Loots. Hy is al van 1998 af betrokke waar hy hierdie organisatie begin het, en die materiaal wat ons gebruik om die opleiding te doen, is ook grotendeels deur hom geskryf. Hy het stukke wat hy gehad het en gekry het by ander plekke, het hy aangepas en geskryf, en baie daarvan skryf hy self. In Angola, ons het na Luanda toe gegaan in September, en daar was ons dan by die Volle Evangeliekerk van God in Luanda. Die man wat alles daar vir Harvesters gereel het, wat die organisatie doen, is pastoor João Pascoal. En daar natuurlijk praat ons van hom as 'n biskop. Hy het onder andere vir homself ook die titel van biskop toegeëien. En dit is die groep mense wat gegaan het Luanda toe. Heel links het ons vir Frans Warraug. Hy is Harvesters leier in ten opzichte van kerkplanting. Die man heel in die rechterhand met die baard is dan Herbie Venter. Hy is hulle directeur vir West-Afrika. So alles wat in West-Afrika gebeur, van Angola af noord tot by die voorkus in Ghana en al die plekke, word deur hom georganiseer. Die doel wat ons gehad het, ons gegaan het, is om te kyk, hoe vind hierdie opleiding prakties plaas, wanneer een mens daar is. En dit is nie soos die Bybel
uitreike wat ons in die verlede gehad het nie, so daar word glad nie beweeg na klein dorpies en plekke met mense geskakel, daai tipe ding nie. Hierdie is wat ons gemeente in by betrokke gaan wees, is precies dit wat ons hier gedoen het. Daar is opleiding wat het op so 'n geleentheid oor 'n periode van 2 dae strek. En die opleiding word van vroegoggend tot so 4 uur in die middag, so ek sê 7 ure per dag, word dit dan gegee aan pastore. En hierdie pastore is die manne wat dan elkeen hulle self daarop toegee en toesee. Hy sê, elke van hulle sê, hulle sal self 10 kerke gaan plant, hulle sal leiers kry wat hulle weer oplei, wat weer elkeen ten minste 3 kerke moet plant. En dit is die wyse waarop die kerkplanting dan geskied. Ons het ook, terwyl ons daar was, samensprekings gehou met van die pastore dan uit die suide uit, uit Benguela en uit Kunene, en in besonder gaan ons dan werk met die mense in Kunene. As dit goed gaan, dan gaan ons weer in maart maand terug, wanneer ons dan sal hopelijk afgaan na Onjewa toe, en daar met 'n groep van die pastore dan praat, en om dan die hele opleiding daar in die syde dan finaal te reël. Hierdie projek om hierdie mense op te lei sal dan oor 'n periode van 4 jaar duur. So ons sal in 2019 begin en in 2022 klaar wees. Die eerste jaar het mense waarskynlik hiervan, waarskynlik in Junie behoort ons aan 'n afskop te hê. En dit vind plaas met 'n 6-maandelikse besoek. So elke 6 maande gaan ons na hulle toe. Dan gee ons vir hulle die 2 dae opleiding. Hulle gaan, hulle werk met hulle eie leiers wat hulle uit hulle kerke uitgekies het. En hulle gee dieselfde opleiding, maar oor 'n baie langer periode. So dit, die werk van Harvesters is dan ook ingedeel in 6 afdelings of 6 modules. So dit is hoekom ons dan die verdere 3 jaar dan ook nodig het. Daar is wel, met die geleentheid wat ons daar was, was ons dan ook by die Bybelgenootskap. Hierdie 2 broeders is saam gewees, hulle kom van Mosselbaai af, hulle het gereël vir 'n skenking, hulle het geld gehad, en hulle het dan Bybels geskenk, wat ons dan vir die pastore wat daar betrokke was, daar was 2 groepe, die een groep was 165, en die ander groep was 120. Hulle het dan elkeen Portugese en 'n Umbundu Bybel gekry. Nou, Umbundu is die taal wat vir al die mense in die suide van die land praat, so dit is waarmee ons ook sal werk. En vir die wat nou altyd te wonder het, ons het hulle, die dames daar by die dames daar het ons in smiddags gevoer, en daar was met elke ete, omdat hulle nou Hawestad is, anders nie, by ons doen ons dit nogal nie so nie, maar hulle het met elke middag ete, was daar vis, somtijds iets anders ook, maar die vis, hierdie was die lekkerste vis van die lot gewees. Hulle het so buiten onder die afdak voorberei, maar dit was 'n baie aangename paar dae wat ons daar spandeer het. Dankie. Louis, baie dankie. Daar's van ons gemeentelede wat almal opgelei is om hierdie opleiding te kan doen. So, ons is so 5 op die oomblik, denk ek al, wat dit kan doen. En ons sien baie uit na hierdie reis wat die Here vir ons in gedagte het. Baie dankie, sterkte vir die dag verder, geniet die katekisasie, ons gesels gou weer.